In en om Tuinroete word met trots geborg deur Dynamis Properties. Hallo daar, baie welkom by In en Om Tuinroete. Jacques het vandag bietjie by 'n plekkie gaan kuier met die naam van Wild Mongoose. En Annelie is die vrou wat die pragtige dames met al hulle talente daar aan die werk steek. Kom ons gaan kyk wat gaan aan daar. Break, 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 break it down. Annelie, alles hier binne is pink, Behalwe jy, Jacques. Behalwe ek. Ek verstaan dit glad nie. Miskien as ek beginne bloos, gaan ek ook pink wees. Baie baie welkom by nog 'n episode. Ons kuier hierso by Wild Mongoose in George saam met Annelie. Annelie, baie baie welkom. Dankie, Jacques, en jy's altyd welkom by Wild Mongoose. Ja, want ek kom kuier baie hierso, want ek is mal oor hulle en ek is mal oor wat hulle doen en hulle beloof my altyd dat ek ook hierdie skerp pink knopehemp gaan kry, maar dit gebeur nie. Maar okay, wag. Kom ons gesels. Annelie, waar kom jou passie vir mense uit? Waar het jy begin? Waarvandaan af kom jy? Jacques, ek is 'n kaalvoet plaaskind wat in KwaZulu-Natal groot geword het. Okay. Toe het ek gaan onderwys swat en toe het hierdie passie vir vrouens in my hart ontwikkel. En ja, hier is ek vandag in Wild Mongoose met alles pink om ons en ons help vrouens. So jy het 'n fokus om dames te help om, ek hou van die Engelse woord, skills te leer. Absoluut. Sonder vaardighede kan jy nie inkomste inbring nie. En waar eindig jy dan? Op die straat. En dis waar ons nie die vrouens wil hê nie. So ek het dan nou so 'n bietjie van 'n pad saam met julle gestap. Ek weet waar julle begin het. Julle het in daai bokamer begin wat so warm was. Dit was 'n sweatshop, Dit was behoorlik 'n sweatshop geweest. En dit was vir my verbasend net hoe julle deure oopgegaan het totdat julle nou in hierdie huidige gebou is. En hy is klaar te klein. En ek sê huidig want ek dink hy is klaar te klein en goeders. So julle is nou hier agter, julle is langs die Fat Fish, agter die George Toerisme kantore en dan sê jy nog so skuins agter wat? La Capanina. So in Yorkstraat. Kom asseblief hiernatoe, want hulle het 'n pragtige winkel met al hierdie, ja, julle het verskriklik baie goeders hier, so hoor. Ry net reguit na die groot pink muur toe. Pink, alles gaan oor pink. Waar kom al hierdie goed vandaan? Vertel vir my, wat doen julle hierso? Jacques, ek kan met trots sê dat alles in hierdie winkel is deur ons dames gemaak of geprint. So ons maak laptopsakke en cooler bags en toiletsakke en make-up bags Ek sien en bekers, baba ek sien klere. hoede. Yes, dit Ja, is en juwele. Juwele. Ja. O, ek praat so van die juwele. Julle juwele word nie net gemaak en jy koop 'n juweel en dis dit nie. Die persoon wat dit gemaak het se storie is ook op hierdie juweel. Ons juwele is natuurlik beautiful. Handgemaak, nê? En die dame se foto en se storie Is agterop. Is agterop. So selfs in ons ander produkte sit ons altyd ons storie en die dames wat dit gemaak het daarin. Want dit gaan nie vir ons oor hierdie goed nie. Dit gaan vir ons oor hierdie mense. Want dis hulle wat ons bemagtig. Dis hulle lewens wat verander word en dis guilt-free shopping. Want jy maak 'n verskil in iemand se lewe. Guilt-free shopping. Okay. So weet wat, maar julle gee nie net werk vir hierdie dames nie. Julle empower, hoorie, ons praat mengels op hierdie kanaal hoor. Julle empower hierdie dames om nie net hier te werk nie. Hulle kan ook meer doen. Vertel my gou daarvan. Weet jy, Jacques, ons het gevind ons kan nie al die dames help en in diens neem nie. So toe het ons begin dink, sjoe, wat nou? Hoe kan ons meer dames help? Toe het ons besluit Wild Mongoose, Wildfire. Wildfire. Ja, hoekom wildfire? Want it's got to spread like wildfire. Is Ons dat wil hê hulle dit is seker nie, voorspel. hulle is seker nie pink nie, hulle is rooi. Hulle is absoluut pink. Absoluut. Is 'n pink vuur. Alles hier is pink. So daar leer ons dames om naels te doen, gel naels, tips op te sit. Almal kan hier kom naalafsprake maak. Maar ons kan 6 dames elke 6 weke oplei. Ek verstaan. En vir hulle die geleentheid gee om hulle eie besigheid te begin in die gebiede waar hulle woon. Ons doen ook vir hulle small business training en service excellence training, want ons wil weet, hey, hulle moet weet hoe om hulle kliënte te hanteer. Kom ek vertel vir jou 'n bietjie meer. Ek dink Wat vir my die meeste opgewonde maak, is om te sien hoe die dames se lewens verander. Okay. Ons het byvoorbeeld een dame wat hier ingekom het. Sy was 'n weesie, nooit ingeskryf by die skool regtig nie. Dink sy het graad 2 miskien klaar gemaak. En sy het ingekom en sy het 3 seuns gehad. Die oudste een was 11. Ja. En hulle was nie een in die skool nie. Regtig. So toe het ons haar gehelp want sy kon nie die vorms invul nie. Ja. En sy was te skaam om te sê ek kan nie lees en skryf nie. My jene. Toe het ons daai kinders gekry en hulle ingeskryf by die skool, maar ons het ook 'n oud onderwyseres gekry wat volunteer hier by ons. Ja. En sy het vir haar leer lees. Okay. En hierdie week het daai vrou haar eerste leesboekie huis toe gevat, 'n storieboek, om vir haar kinders 'n storie te lees. En vir daai een persoon, want hulle sê mos baie keer, ag dit is so mors van tyd, want jy help een persoon. Maar vir daai een persoon maak dit 'n wêreldse verskil. En dit is haar kinders ook. So dis die volgende generasie wat ook geïmpakteer word. Ja. Yes, like it. Is vir my altyd baie baie lekker om hierso by julle te kuier. As julle die pinkste pink wil sien, kom na die Wild Mangoo hier in Yorkstraat in George en kom kuier vir Annelie en haar span dames hierso. Alles is gemaak deur dames. Alles hardloop rondom dames en hulle empower en hulle gaan te kere. So moet dit nie misloop nie. Annelie, verskriklik Jy is baie dankie. welkom, maar bring jou kredietkaart saam. En moenie my pink hemp vergeet nie. Ons sal try. Jacques, dis lekker om met jou te gesels. Altyd, ja. En dankie dat jy ons altyd bemoedig. Ja, maar julle is fantasties. Julle is awesome. So ja nee. Ons kuier volgende keer weer saam met julle. Sien julle dan.